Welkom by die grand finale van Betty Bangles en die Dossers. Die groot oomblik is hier en ek kan nie wag om te sien hoe hulle gaan vaar in die Miss Gay Mardi Gras kompetisie nie. Ek hoop vandag is die dag wat Angelina nie iewers val nie. Ek hoop Jacolani dag op en nie Olga Smit nie. En Riri gooi daai noot van sy doen mos sing live. Dis nou of nooit girls, ek hou duim vas. Jy weet wat jy weet en als wat jy weet is een wonder. Jy weet wat jy doen, elke uur, een minuut en seconde. Jy is een storm in het diep, hou handig met te vat. Laat chocolates in jou boek, rap haarspray in jou handsak. Beteken dat jy lekker lap, en put jou man in opra. Al noem hulle jou nog wat lap, jy is een storm in het diep. So word ons wakker, die dag van die competitie. Die oomblik van glorie is hier, dis die dag van die competitie. So is dit ook die warmste dag in die geschiedenis van Zuid-Afrika. Dit is toe nou genoem dat het 38 graden in Nysna gaan wees daai dag. Die competitie vind plaas in die enigste gebouw in Nysna sonder aircon. Maar ons doen dit. Riri stap om die hoek, die oe is so dik gehuil. Toe ek al so sien, maar het al gebreek. Blykbaar was daar 'n drag queen wat op Facebook baie nasty was met haar. So sy het vir my aanhoudelik gesê, my darling, it's best that you drop out of the competition right now. Weereens is het net 'n situasie van bully. Het was horrible geweest. Het was net asof ek 'n total meltdown gehad het en 'n breakdown net daar gehad het. Sy wou nie aangaan nie. Toe kom Betty na my toe en Betty sê vir my, onthou net een ding, Jessie vir 'n rede. Ek het vir Jet en Victoria gegryp, hulle al twee is make-up artists, en hulle het vir haar gesig aan mekaar geflans in, ek dink, 'n kwestie van 20 minute. It was just such an amazing experience. Almal het haar support, almal het haar moed ingepraat, selfs die ander contestants, en dit geef my moed. Hulle het almal ingespring, grimering gehelp, hare gehelp. Jacolani en Angelina is in 'n kamer in met 'n sinkdak. Een waaiertjie. En hulle het daar begin regmaak. Jy kon die nerves voel. Jy kon dit voel. Terwyl ons besig was om reg te maak, toe begin die meneer Guy Mardi Gras pageant al. Good morning, everybody! And welcome to Mr. Gay Mardi Gras Southern Africa 2017. Mr. Gay Mardi Gras 2017 is John. Thank you, everyone. Hi there, I'm John Finnick. Looking forward to the adventures lying ahead of me, especially for Gay World. Yeah, some exciting times lying ahead of me. Let's go do this. Maar jy kan my nie daar help met dak nie. Dit kan as jy wil. Ja, bitch. Ek het nou
net 'n tequila gedrink, ek dink ek nog nodig. Ek is bietjie nervous want hierdie is glad nie die outfit wat ek in gedagte gehad het vir my performance nie. Op nummer 99 het ons agtergekom dat ek en Riri soort van dieselfde kostuum het vir die parade, so ek het dit ook graag verander. Die pageant begin en dit is chaos. Please welcome on stage Lana Nivea. Ek het bietjie te mekaar daar moes onderhoude gewees het en evening wear, alles is gekat. En toe moes jy op die stage gaan en begin sing. Het was actually a waste geweest om daai rokke en goeders daar te hê. En daar begin ons. Ladies and gentlemen, please put your hands together for Jackie Lation. Seker een van die most embarrassing moments in my lewe en die oomblik in my lewe wat ek die meeste nog ooit vir myself gelag het. Thank you so much, Jackie Lation. Our next contestant is Angelina Monroe. Angelina Monroe, en ek is hier om te wen. Ek gaan t-shirts maak van dit. Ek hoop het dit goed gegaan. Ek weet het kort baie werk. Ek glo nie, dit was te sleg nie. Our next contestant needs no introduction. Ik ben bereid uit voor diner. Ja. Ik voel amazing, maar ja, baie gestresst nu. Fokken na die show is ik gestresst. Het zijn een aantal show. Ons wacht voor Riri om op die stage te gaan en dan te gaan zingen. Dit was verschrikkelijk vinnig geweest. Dit het gevoel of mijn song even skielik een remix geworden het. Dit was net zo. Ja, maar dit was lekker. Dit was baie lekker.
welcome on stage, Miss Maxine Wild. This is the part when I say I know it. I'm stronger than I've been before. This is the part when I break free. Cause I can't resist it no more. This is the part when I say I know it. I'm stronger than I've been before. This is the part when I break free. Cause I can't resist it no more. Welcome on stage, Miss Riri Rouge. Jy stap net in die dressing room in. Nou ewe skielik hoor jy my nou weer opgaan. Jolie, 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 Jolie. Oh, I'm begging of you, please don't take my bell. Jolie, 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 Jolie. Oh, I'm begging of you, please don't. Ladies and gentlemen, we're going to have the contestants come out one by one in their parade outfits. Daarna is daar letterlik, ek dink 40 sekondes gegee vir jou om in jou parade uitrusting in te gaan. Ek het 'n pink panty aangehad vir 'n broekie byvoorbeeld. En ek het nog eers 'n pruik op nie. En ek het my hare gegryp. Ons is toe nou op die verhoog. Ag, dit was so embarrassing geweest. Die twee Cape Town Queens het 'n aantrokke aan. ja, chaos is 'n klein woordjie. Ek stap daar op met 'n flipping Sharon Osbourne wig en ek het nie brows nie en my make-up loop en daar's nie make-up nie. Ek lyk later aan soos 'n melaatse. Dit het nie gebeur soos ek gedink vandag gaan gebeur. Is okay, is okay. Dis hoekom die rehearsal-tye nodig is. Voor jou somtye. Dis warmer as die hel. Satan het gekom en hy die vuur saamgebring met hom vandag. Ek dink ek wil nie weer uitgaan. Nee, jy gaan uitgaan. Want ek meen, hoekom moet ek elke keer daar uitstap en ek weet ek lyk kak en dan ek kom myself nie bouw. Kom, ons gaan dit doen. Kom. Kom. Jy gaan nou ding moet afval as hulle die kroon opsit. Jy gaan moet afval as hulle die kroon opsit. Ladies and gentlemen, we have a tie for first place and we have a tie for second place. So what we do when we have a tie, we have a lip sync battle for your life. Our first contestant to come out for the lip sync battle is Jaculation. You're
simply the best begin speel. En Charnay, wat die heel week al vir Tina Turner impersonate, staan reg voor my. Ek het gedoog, die wêreld moet my inslik en nooit weer uitspoeg nie. Ek is van die verhoog af en really moes op die verhoog gaan. Sy het op een of ander manier nie besef het sy lip-sync nie. So stap Riri toe op die verhoog met uitrusting nummer 2, kopstuk nummer 3 en sulke groot Jackie Onassis brille en sing nie 'n woord nie. Toe word Angel opgeroep om ook te lip-sync. Sy het blijkbaar uit die water uitgeslaan, so kudos to her. En daarna is Maxine van op die verbas. Jelaas word die wenners toe nou aangekondig. You know, there's a third place. Should be derde plek, ja. Our fourth place, when it goes to Riri Rouge. Die vierde plek gaan aan Riri Rouge. Sy hoor haar naam, maar wil nie opgaan. Luister gou hierso. Jy gaan meer embarrassed wees to face people after this as jy nie weer opgaan nie. Ek sê vir 'n kind, gaan dit op, gaan dit op, gaan dit op. Kom net op, and then you can talk after that. Ek hoop mense van buite kan sien hoe moeilik het vir my was om dit te doen. Om uit te gaan, dat mense my moet sien op daai manier. Het is embarrassing geweest vir my, baie. En ek het net oor daai vrees gekom op 'n manier. Op 'n manier het ek op die verhoog gestap en ek wou nie, maar elke keer het ek met die motivering van my twee susters. En toe sy opstap, toe sê hulle, second princess, wat beteken derde plek? Second princess goes to Jaculation. En hulle sê to Jaculation. Riri het gehoor sy is tweede prinses. Want sy het opgestap, toe hulle sê tweede prinses. Toe hulle my roep en vir my sê dat ek en Jackie het al tweede prijs gewen, toch myself, wat? Ek het toch steeds vir Riri gesê, dat sy eigenlijk derde prinses is nie. Ek sê die hele tyd vir Jackie, wat gaan aan, wat gaan aan? Ek weet nie wat aan gaan nie. Ek sal met liefde my tweede prinses titel aan Riri oorgee. My make-up loop af en alles, ach, dit was net so overwhelming. Die titel is jou, ne? First princess goes to Miss Gay Mardi Gras 2017 is Angel Lennemar. Ons het vierde plek gekry en second princess. Ek is rarig baie trots op my girls. Ek was so blij geweest van die twee. Die wenner het toen nou 'n kroon gekry. Ons het niks gekry nie. Niks. Niks. Oh, na die experience toe stap ek in die dressing room en toe slaat het my dat Angelina Monroe niks gewen het nie. Ek wou gewen het, maar ek het nie. Maar ek gaan weer inskryf en ek gaan eventually wen. Ja, ek was nie sad nie, ek was nie kwaad nie. I felt accomplished. Ek het iets gedoen wat ek in 'n miljoen jaar nie gedink het ek sou kon doen nie. Ek het letterlik my grootste vrees oorkom en op 'n stage geklim en voor mense perform. Ek het gewen. Ek persoonlik het gewen. Hier binne het ek gewen. Almal wat my voor dit gesien het en na dit gesien het, sien 'n baie groot verskil. Ek het my doelwit bereik. Dalk nie die titel gewen nie, maar ek het gewen. Ek hoop mense daar buite kan sien dat no matter what jou story is, maak nie saak hoe mense jou hanteer nie, maak nie saak of jy geboelie was of geboelie word elke liewe dag nie.
dat as jy die regte mense agter jou het, dat jy kan dit doen. Okay, ek gaan baie geluk met baie dankie. Hoe kan 10 jaar daar graag maar sien op straat. En jy wil ook amazing. Dankie. Miss Mardi Gras 2017 is verby. Al die stress is oor. Dis nou tyd vir die parade. Nee, daar was dit van. Die parade was heerlik. Ja, dit was net so feestelikheid gewees. Al die mense staan so rye langs die pad om te kyk hoe ons gaan marcheer. Ek het seker 10,000 mense gehad wat my gevra het, kan ek 'n foto kry? Dit was amazing gewees. Don't you want to be us, you know? Dit was lieflik om reg agter Betty en Olivia en die res van die queens van Wigstock te loop en deel te voel van 'n familie en mense wat vir mekaar omgee en die kuns verstaan en mekaar support. Dit was my baie interessant dat daar glad nie betogers was by die parade hierdie jaar nie. Dit wys my ook dat daar groei is in daai opsig, dat daar meer aanvaarding is. Ons mag toe vir die eerste keer as onself klub toe gaan. En dit was heerlik om net 'n bietjie weer daar buite te wees as myself. So ons laaste show van Wigstock 2017. Is dit te goed gedink om ons by 'n meer buite Nysna te laat optree? Die spesifieke dag kom sy in so blou tabard uit. 1891, Pelgrimsrus. Sy begin toe sing, Tannie Karike, sy baie boerwaal. Sy osse waar baie boerwaal, sy tent en sy donkie saam, en hy kom toe op die groot pad aan. Die baie boer, baie boer, baie boerwaal, en hier waar sy begin sing van blom in die hare, lig sy daai skirt op en daar is so 'n groot sonneblom waar oom Jan sou koring sny. Die skare het gerol soos hulle lag. Na die show was my 'n amazing oomblik gewees waar al drie my queens gehelp pak het en gedra het aan tasse en gechat het. Sterkte. Bye-bye. Dit was lieflik gewees. Sterkte mooi reg. Bye-bye, bitches. Bye-bye. Ons laaste dag in Nysna is ons toe strand toe. Dit was so lekker om net te kon wees. Die drie van ons. Ja, dit was 'n amazing moment gewees. Toe ons nou daar so staan daar op die strand en ons ek kyk so vir hierdie twee. Was dan net so 'n moment wat deur my gegaan het wat ek net besef het, wow. Renier het let go. Alhoewel hy twee keer geboelie is deur die week. En opgestaan het en het afgestof het en net saam met ons weer op die strand homself gewees het. Hy het hierdie amazing cause waarvoor hy werk en ek weet hy gaan iets daarmee doen. Daar's meer aan Johan as wat hy vir ons gewys het en gesê het. En dit was net so amazing om te sien die journey wat hy gehad het en hoe oop hy geword het om vir mense te wys dit is wie ek is.
Pieter is iemand wat ek in my lewe nooit wil ophou ken nie. Hy is soos letterlik een van die amazingste mense. Hy is funny. Ja, hy is letterlik, as jy moet vra vir 'n vriend, is hy wat jy soek. Ek het twee susters ontmoet op hierdie journey, wat ons is unconditionally daar vir mekaar en support mekaar en dit was so amazing vir my gewees en ek gaan allemaal rarig baie baie mis. So ja. Ja, hulle is die beste twee mense wat enig iemand ooit kan ken. So ja. It's done. You have become someone and knows that jou pad vorentoe om nog te wees. Hou julle oë oop, kyk uit en kom support. Ja, so ek voel dat wat ek wil regkry met die show begin gebeur. Weereens net daai family feeling wat terugkom.